Goeiemorgen, middag of naand aan al onze gemeentelede en ook die van u wat van buiten die gemeente af inluister op hierdie dienst. Dit is werkelijk lekker om zo bij elkaar te komen. Al is dit nou net ek wat hier op een camera gesels, weet ik aan die andere kant van die camera zit u. En daarom is het een voorrecht om op hierdie manier in hierdie tyd so met elkaar te kan communiceren en die woord van die Here met elkaar te deel. Hierdie week was een interessante week. Dit voel alsof alles weer aan die gang komt, alsof allemaal wakker wordt uit de diep winterslaap. Maar dat ons een beetje onzeker is oor hoe die toekomst nou voor ons gaan lyk. Allemaal praat van een nieuwe normaal. Ons weet niet hoe dit gaan lyk nie. Maar ons sal beslis moet voorzichtig wees. Maar in diezelfde asem ook met de groot mate van ons leven moet kan voortgaan. Ons erediensten wordt nog baie ernstig geraak door die inperking. En daarom wil ons rechtig bid dat u voor ons sal voorbidding doen. Ons het morgen aand, maandag aand, de kerkraadsvergadering. En ons wil vragen dat u asseblief sal bid om ook te vragen om wijsheid en inzicht in hierdie tyd vir ons kerkraad. Ons het die vergadering, maar dan hoor ons in die week of oor die naweek, ons is self nie seker nie, gaan die president ietsie sê oor inperkings en hopelijk sal dit vir ons dit moontlik maak om meer mense op een sondag hier te akkommodeer. Ons oorweeg op hierdie stadium om 50 mense per eredienst hier te akkommodeer en dan het ons gedink om dit maar op te maak uit een paar wijken wat ons nooi vir een bepaalde sondag. Ons hoop echter, ons hoef nie dit te doen nie. Ons hoop dat ons meer mense per sondag hier kan verwelkom. U weet, ons het een enorme kerkgebouw en daarom kan ons makkelijk een hele klomp mense hier sit wijd uit mekaar uit om die Here saam te loof en om saam te prys. Ons is hierdie sondag bezig met die laatste hoofdstuk van The Good and Beautiful God. Dit rig ons saam dink oor die Here in hierdie tyd, in koninkrykstyd en ons kom vandag bij die laatste hoofdstuk. En in hierdie laatste hoofdstuk word daar voor ons gesê, ons het verlede sondag gepraat, dat God self opofferend is, maar in hierdie laatste hoofdstuk praat ons oor God wat ons verander. En ons het al reeds verlede sondag so bietjie daarin geraak. Voor ons echter die woord van die Here oopmaak om daaruit te lees, kom ons word rustig en kom ons word stil voor die Here. En dan erken ons sy teenwoordigheid bij ons, vanmôre, vanmiddag of vanavond. Die Heer is God en niemand meer. Sy almag ken geen perke. Hy bly vir ewig ons God en ons bly sy kinders, sy skape, ons word deur sy hand versorg. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en die Heere Jesus Christus deur die werking van sy alomteenwoordige Heilige Gees. Amen. Ons gaan ons Bybels oopmaak by 'n paar gedeeltes, maar as u op een plek wil oopmaak, is u welkom om dit te doen, dan kan u oopmaak by Romeine hoofstuk 6. Romeine hoofstuk 6. Ek gaan echter 'n hele paar gedeeltes uit die Bybel aanhaal, so u kan ook rustig net daarna sit en luister, ek sal die tekstgedeeltes ook vir u op die skerm laat vertoon. Kom ons lees Romeine 6 vanaf vers 12. Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geen deel van julle liggame in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was maar lewend gemaak is, en stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Ons lees net tot sover. Ons het verlede sondag gepraat daaroor dat ons een maan is vir Godse son. Dat ons Godse son, Godse lig moet laat uitstraal in hierdie wêreld, maar dat het nie ons lig is nie, ons moet dit bloot weerkaats. En nou wil ek vir u vra of u dit kon regkry in hierdie week.
Denk so 'n bietjie aan die week wat voorbij is, daar bij die werk, bij die familie, bij die gezin, waar je ook al beweeg het. Het jy dit recht gekry om Godse licht te weerkaats? Want jy sien, dit is so makkelijk om ingeslurp te word by hierdie wereld. Ons het gesê, ons is anders, maar hierdie andersheid is nie vir ons lekker nie. Ons wil ook graag behoort, ons wil ook graag deel wees van een groep mense. En daarom by die werk, begin ou makkelijk saamgesels. Begin jy makkelijk jou werkgever indoen. Of jy begin jou werknemers indoen, omdat allemaal dit rondom jou doen. Daar in jou vriendenkring begin jy makkelijk saam skinner, saam gesels, mense sleg sê, omdat die ander dit doen, en dan voel een mens, jy is welkom, jy voel jy is thuis. Hoe kry jy mens dit recht, om jouself los te ruk uit hierdie behoeftes, om jouself los te ruk uit die behoefte om in te wees, om jouself los te ruk van jou sonde, hierdie sonde wat ons baie keer aan ons naaste bind, want ons doen allemaal saam sonde. Is dit enigszins moontlik? Ja, dit is. Dit is beslis moontlik om jouself los te ruk vanuit hierdie sonde. Dis wat Paulus sê. Hy sê in die eerste plek moet ons verstaan wie ons is. Hy sê, as ons dit verstaan, hy sal ons nooit besef waartoe ons in staat is nie, wat ons ware natuur is nie, wie ons werkelijk is nie. Martin Luther, die groot hervormer, het per geleentheid gesê, dat ons mense simul justus et peccator is. Vreselike Latijnse woorde. Eindelijk probeer het net sê, dat ons op diezelfde tijd sondaar en gerechtvaardig is. Maar dit kan die illusie skep dat ons sondaars bly en voor altijd sondaars is en dat ons daarom nooit uit die sonde uit kan loskom nie. Martin Luther het hierdie gesê om te probeer verduidelik hoekom ons nie onszelf moet probeer verlos nie, hoekom ons een verlosser nodig het. En in daardie sin is het absoluut so, want die sonde het nog een bietjie mag in my lewe. Gaan nie nou verduidelik, hoe is dit moontlik? Laat ons net eerst verstaan wie ons is, hoe het Christus ons gemaakt toe hy ons losgekoop het. Gemeente, hy het ons nieuwe mense gemaakt. Ons leef nou, nee, Christus leef nou binnen in ons is hy teenwoordig, en hy leef door ons, hoor jy hoe skyn die lig van God, en word het door ons weerkaats, doordat Christus in ons leef, ons hom toelaat, ons op sy staan, sodat hy door ons kan leef. Die Bybel is vol van hierdie taal. Kom ek gee net vir jy 'n paar voorbeelde. Kolossense 1 vers 27 staan daar. God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe seënryk en heerlik hierdie geheimenis vir die nasies is. Die inhoud daarvan is, Christus is in julle. Hy is julle hoop op die heerlikheid. Kolossense 2 vers 13. Julle was dood deurdat julle gesondig het en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle echter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergeef het. Galasiërs 2 vers 19 tot 20. Maar wat my betref, deur die wet is ek vir die wet dood, sodat ek vir God kan lewe. Ek is saam met Christus gekruisig. En nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat binne in my lewe. Die lewe wat ek nou nog hier lewe, leef ek in die geloof, in die Seun van God, wat sy liefde vir my bewys het, deur sy lewe vir my af te lê. Romeine 8 vers 1, daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20, of besef julle nie dat julle liggaam een tempel van die Heilige Gees is nie. Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang. En julle behoort nie aan julle self nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Omdat Christus in julle is, Romeine 8 vers 10, omdat Christus in julle is, gee die Gees aan julle die lewe op grond van Godse vryspraak. Hoewel die liggaam vir die dood bestem is,
als gevolg van die zonde. Kolossense 3 vers 3. Want jullie het gesterwe en jullie leven is samen met Christus verborgen in God. Met onlangse opgravings is daar vastgesteld dat die eerste dynastie Farus niet alleen begraven is nie. Daar was een baie interessante gebruik, alhoewel voor ons een baie vreemde gebruik, en een tragische gebruik. Als die farao gesterf het, dan was het hier die enorme optocht naar die piramide waarin hij zou begraven worden, naar zijn graf toe. En dan het die, is die lijk vooruitgedra binnen in die kus, en dan zou hier die kus binnen in die graf gezet worden. Maar niet net die kus is in die graf en nie. Van die farao'se dienaars, van die opperstes in zijn regering, is samen met hom binnen in die graf in. Zelfs van zijn harem is samen met hom in die graf in, en dan is hulle binnen in die graf doodgemaak en is hulle samen met farao begraven. Verschrikkelijk. Maar hier die beeld helpt ons om te beseffen dat ons samen met Christus gekruisig is, soos wat hier die tekstgedeelte sê. Dat ons oude sondige natuur samen met hom binnen in die graf in is. Dat het samen met hom vastgespijker is aan die kruis. En dat ons daarom, soos Paulus dit sê in Romeine 6, vers 11, sê hy, julle moet dus altijd onthouden dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jezus. Ons oude sondige natuur het gesterf, dis voorbij, dis klaar, dis oor, ons is niet meer verslaaf aan die sonde nie. Ons hoef niet meer te doen wat die sonde voor ons voorstel om te doen nie. Ons hoef niet meer sondig te leven nie. Die ou mens is dood. Maar dan kom daar een nieuwe skepping. Een nuut skepping vanuit die ou sondige mens. En dit is een nieuwe mens wat opstaan samen met Jezus Christus. Een nieuwe mens wat totaal anders is als die ou mens. Een totale hele nieuwe DNA, identiteit. Dit is die mens waardeer Christus leef. Dit is die mens wat Christus se lig laat skyn, laat straal, laat weerkaats in hierdie wereld in. Maak hy van ons spieels van Godse genade en Godse liefde en Godse omgee, van sy goedheid, van sy barmhartigheid, van sy sagmoedigheid. Dit is soos 'n skoenlapper wat eintlik eers 'n rispe is. En as jy na die rispe kyk, kan jy nie dink hoe hier die rispe in 'n skoenlapper kan verander nie. Maar as die rispe sterf in die papie, dan kom daar een nieuwe lewe daaruit. Kom daar een nieuwe skepping daaruit. Een skoenlapper. Jy kan nie eers dink hoe hier die twee met mekaar verband hou nie. Dis wie ons nou is. Ons nieuwe identiteit is in Christus. Ons leven een nieuwe leven. Ons is nieuwe mensen. Ons is verlost. Om nou nog terug te grijpen en te zeggen: ja, ik is maar een zondaar, ik zal maar altijd zonde doen, is soos om van een skoenlapper te praten als een rispe met vlerken. Dit kan ons niet. Dit beschrijft niet naast hem bij hoe een skoenlapper is niet. En dan zal ons onszelf indoen als we so oor onszelf praat. Dit is niet hoe die Bijbel oor ons praat niet. Dit is niet hoe God oor ons praat niet. Hoe hij oor ons denkt niet. Hij zegt: jullie is nieuwe mensen. Niet gemaakt door Jezus' bloed. En nou woon die Heilige Geest binnen in jullie. En leef Christus door jullie in hierdie wereld in. Maar nou komt die probleem. En dit is dat Christus ons niet gemaakt heeft binnen in ons oude lijf, binnen in ons oude lichaam. Daarom praat die Bijbel gereeld van die lichaam teenoor die geest. Dat die geest niet gemaakt is, maar die lichaam blijft steeds oud. Johannes Calvin, een van ons andere groot hervormers, heeft gezegd dat ons geest wordt
word gevangen geneem as ware in hierdie lichaam. Dus die lichaam is een tronk voor ons gees, vir hierdie nieuwe skepping. Ons is steeds in hierdie tronk van ons lichaam. En binnen in hierdie tronk is daar nog oorblijfsels, reste van wie ons was. Is daar nog stukken sonde wat daar rond lee. En die duivel weet precies hoe om het uit te byt. Hy weet wat er sonde is ons verval. Hy weet wat er versoekings om oor ons pad te stuur. Want hy ken ons bitter, bitter goed. Hy wil ons van God afvallig maak. Hy wil weer van die skoenlapper een rispe maak. Hy wil die nieuwe skepsel vernietig. En daarom bly die vraag, as ons nou weet, ons het een nieuwe identiteit, hoe oorwin ons die sonde? Gemeente, ons kan nie. Ons kan nie. Ek onthou so goed as ek met my kinders see toe is, toe hulle nog baie klein was, en hulle kon skaars ordentlik loop, maar jy vat hulle na die branders toe, en jy laat hulle so in die brander staan, maar hulle het geen benul van hierdie brander nie. En die brander kom, hy slat hulle holderste bolder. Hulle rol daar in die water. Want op hulle self kan hulle nie weerstand bied teen hierdie branders nie. Wel, selfs groot mense val gereeld as 'n brander na hom op pad is. Jy kan jouself probeer staal teen hierdie brander. Dis nie moontlik nie. Ook vir ons as Christene, as ons in ons eie mag probeer om teen die sonde te veg, gaan ons verloor, keer op keer. U ken die sonde wat vir u die meeste versoeking is. U weet baie goed wat dit is. Ons kan nie daarteen veg in ons eie krag nie. Dit is ook nie wat Christus bedoel het nie. Hy het ons nie nuwe mense gemaak en gesê, julle is nou nuwe skepsels, nou moet julle anders wees nie. Hy het gesê, ek het julle nie gemaak. Nou leef ek deur julle. Ons hoef nie meer self onsself teen die brander te staal nie. Ons kan nou vashou aan Christus, wat alreeds die branders die sonde oorwin het. Hy het alreeds die sonde oorwin. As ons aan hom vashou, dan kan ons deur die sonde gaan. Kan ons die sonde teenstaan. Kan ons die duivel, wat hierdie sondes gebruik, teenstaan. Hoe kry ek dit reg? Ek kry dit reg deur nie net te staan as die sonde kom nie, maar deur aktiewelik te hardloop na God toe. 'N keuse te maak om na God toe te gaan, na Jesus toe te gaan en aan hom vas te hou. Hy bied homself vir ons aan. Dit help nie, jy was 'n sondige mens, die ou natuur, en nou het jy niet geword, en nou probeer jy net jouself staal, want hierdie sonde gaan kom, en nou gaan jy dit oorwin nie. Nee. Nee, ons kan dit net oorwin, deur aan Christus vasthou. En dit veronderstel keuses. Gemeente, dit beteken dat ek bewustelik moet kies, aktiewelik moet kies om teen die sonde in te leef, om na Christus toe te leef. Kom ek gee vir jou 'n pragtige voorbeeld. Na verlede Sondag se diens kry ek die volgende boodskap op my selfoon. Luister net hierna. Goeiemôre Dominee. Ek het jou boodskap gekyk vanoggend en voel skoon aangedaan. Ek kan getuig van anders voel of wees. Ek het verlede jaar uit my werk gestap omdat ek nie meer ingepas het nie. Ek kon nie meer met myself saamleef nie. Deur elke dag te vra, vergewe my sonde. Net om weer terug te gaan na 'n werk waar ek deel was van skinder, agterbaksheid, slegte taal ensovoorts. So baie mense het my nou al gevra of ek nie spyt is nie, dan is my antwoord, my beursie is miskien leeg, maar my hart was nog nooit
so vol nie. Hoor u hoe sy gehardloop het toe sy die brander sien kom? Hoor u hoe sy gekies het om aan Christus te gaan vashou? Ja, dit het implicaties. Maar hoor u hoeveel vrede sy beleef en vreugde deur aan Christus vast te hou en nie te weet dat as die brander weer kom, gaan ek weer omgeslaan word nie. Deur nie dit in eie krag hoef die hoof te bied nie, maar op Christus staat te maak. Ja, gemeente, ons is nieuwe mense, niet gemaakt om Christus te lig te weerkaats. Maar Jezus het zelf gesê, julle gaan julle kruis moet opneem as julle my moet volg, as julle my wil volg. En hierdie kruis beteken om baie keer baie moeilike keuses te neem, sodat ons ook vrede en vreugde kan beleef. Die Heilige Gees praat nou ook binnen u hart met u. Wat kom sê hy vir jou? Watter keuses moet jy in hierdie week gaan maak? Wees verseker, jy sal nie daar die keuses alleen doen nie, en dit sal tot die beste van jou toekoms wees. Dit sal jou help, en dit sal jou lei, om nie elke keer deur die branders omgeslaan te word nie. Amen. Kom ons bid saam. Wonderlike Heer en Hemelse Vaders, die branders dreig elke dag, omdat ons in een gebroken wereld leef, een sondige wereld. En die duivel weet precies wat er sonde is om te gebruik om ons om te slaan, dat ons holders te bolder in die brander lee. Ons kies, Heere, vir u. Maar dit veronderstel ook keuses in my dagelikse lewe. En kom bid ons, dat u ons die moed van ons oortuiging sal gee om dit te doen, sodat ons ook hierdie vrede en hierdie vreugde mag smaak. Dankie vir hierdie getuienis, Heere. Dankie vir 'n vrou wat bereid was om op te staan, bereid was om haar rug te draai, bereid was om na u toe te hardloop, bereid was om aan u vas te hou. Mag ons in haar voetspore volg, tot die eer van u naam, sodat u lig deur ons kan skyn, sodat ons 'n maan en 'n spieël vir u mag wees. Ons bid dit in Jesus se naam, die een wat self vir ons aan 'n kruis gesterf het, die een wat opgestaan het en wat vir ons gewys het hoe 'n lewe saam met God lyk, die een wat ook moeilike keuses moes maak, maar vir ons daarin voorgegaan het. Amen. Ontvang die seën van die Here en weet in elke keuse wat u in hierdie week moet neem, hy sal by u wees. Die keuses wat hy op u hart lê, wat jy weet jy moet doen, hy sal u daarin lei en hy sal vir u sorg en hy sal vir u dra, sodat sy lig deur u kan skyn. Die Here sal u seën en u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en aan u genadig wees. Die Here sal u gebede verhoor en aan u sy vrede gee. Amen. Ek weet verseker dat Jesus leef. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was sy bloed is daar nou vrede.
getrou.